Tyd vir 'n klipkouer kragklont wat 'n voorsmaakie is van my onderhoud met sekerlik die gewildste Afrikaanse TV-persoonlikheid in die geskiedenis van TV en definitief die suksesvolste Afrikaanse televisieprogram in die geskiedenis van Suid-Afrikaanse televisie. Kom luister 'n bietjie na die man agter Noot vir Noot en hoe hy te werk gaan, Johan Stemmet. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. Wat is histories of heidiglik 'n groot pyn in die besigheid? Ek dink die grootste pyn in die besigheid op die oomblik is maar... Dis maar eintlik altyd 'n pyn gewees. Daar is maar altyd rompslomp in ons bedryf, jy weet. Apparaat wat begin verouderd en jy sukkel, jy het meer ingenieurs nodig want ateljees gaan bietjie agteruit en dan word nie nuwe apparaat vir die ateljees gekoop gou genoeg nie en ek dink dis die ding wat my begin moeg raak. Jy weet toe ek begin het in televisie 1980 was alles nuut en vars en jonk en nou die goed het begin verouderd. Nou weet nie altyd of die instandhouding is wat het moet wees nie, maar dis baie moeilik as jy moet 'n groot produksie in 'n atelier intrek en daai atelier is miskien nie wat hy moet wees nie of die apparaat is nie wat het moet wees nie. Alhoewel ek glo die manne kyk daarna en ek dink dinge sal beter lyk binnekort. Dankie dat jy geluister het. Onthou om te luister na die volledige episode. Laat die wiele rol.